25 Mei. Christus ons volmaakte voorbeeld in die daaglikse lewe. In erkenning van God as gewer van alle goeie gawes. Geloof sy die Here, dag na dag draai ons. God is ons heil. Psalm 68 vers 20. Onder die Joodse bedeling moes daar op bevel van God met die geboorte van kinders geoffer word. Nou sit ouers hulle uit om aan die kinders geskenke te gee as hulle verjaar. Dit word 'n geleentheid om die kind te vereer, asof 'n mens eer verdien. Lewe, gesondheid, voedsel en klere kom net soos die ewige lewe van hom wat alle genade skenk. En dit kom God toe dat ons sy gawes erken en ons dankoffers aan ons grootste weldoener gee. Sulke verjaarsdaggeskenke word in die hemel erken. As Christelike ouers hulle kinders gewoond gemaak het om offergawes aan God te bring, ter erkenning van sy groot geskenk aan die mensdom, naamlik die verlossing, sou die karakter van die jong mense baie anders wees. Hulle sou hulle self vergeet en aan die Heiland dink. Hulle sou geleer het dat hy hulle liefhet en dat hy die bron van alle seëninge is. Dat hy hulle hoop op geluk en die ewige lewe is. As ons kinders so opgevoed was, sou daar deesdae baie minder selfsug, minder nywer en jaloesie wees. Ons jong manne sou manlik en ons jong vroue vroulik wees. Ons jong mense sou met sterk sede, suiwer beginsels, ewewigtige gemoedere en mooi karakters groot word, omdat die voorbeeld gedurig voor hulle sou wees. Hulle sou besef dat dit belangrik is om Jesus, die voorbeeld, sy uitmuntendheid na te streef. God wil hê dat jong mense en volwassenes op hom moet let. In Jesus Christus moet glo wat hy gestuur het, dat hy in hulle harte moet woon. Dan sal nuwe lewe in elke vermoë van die wese bruis. Die trooste sal met hulle wees om hulle in hulle swakheid te versterk en om hulle in hulle verleentheid te help. Dit sal die weg van die lewe voor hulle duidelik maak.